Vir enige iemand wat dialyse ondergaan, is jou toegang soveel meer as net 'n mediese ding. Dit is, en dis geen oordrywing nie, letterlik jou lewenslyn. So, in hierdie sessie gaan ons kyk hoe jy daardie lewenslyn kan help beskerm, bloot deur die waarskuwingstekens van moontlike komplikasies te verstaan. En dis 'n vraag wat sekerlik al deur jou kop gegaan het, né? Om die moontlike antwoorde te ken, beteken jy kan vinnig reageer en jou gesondheid in jou eie hande neem. So kom ons kry 'n bietjie duidelikheid hieroor. Goed, kom ons breek dit gou af. Jou toegang, of dit nou 'n visstal of 'n graaftes, is basies 'n spesiaal ontwerpte snelweg vir jou bloed. Die hele doel is om die dialyse masjien toe te laat om sy werk vinnig en doeltreffend te doen. En soos met enige snelweg, is dit krities dat hierdie pad oop en gesond bly. Die heel eerste tekens van moeilikheid is gewoonlik die wat jy self kan sien en voel. Jy is dus jou eie eerste verdedigingslinie. Kom ons begin met die twee algemeenste probleme wat jy aan die buitekant sal opmerk: bloeding en infeksie. OK, hierdie is superbelangrik om te verstaan. Aan die een kant het jy bloeding wat net 'n bietjie langer aanhou na dialyse. Dis iets om dop te hou en met jou span te bespreek. Maar, aan die ander kant het ons 'n herald bleed. Dis 'n skielike, onverwagse bloeding wat sommer net begin, en maak nie saak hoe klein dit lyk nie, dis 'n absolute rooi vlag. Navorsing wys dit kan 'n voorspel wees tot 'n baie groter gevaarlike breek. As dit gebeur, is dit 'n noodgeval, soek dadelik hulp. Dis reg, tweede plek. Infeksies is die tweede mees algemene rede hoekom mense al toegangspunte verloor. Dit wys jou net hoe ongelooflik belangrik goeie higiëne en daaglikse selfondersoek is. 'n Klein probleem kan regtig vinnig ernstig raak, as dit geïgnoreer word. Hier's presies waarna jy elke liewe dag moet soek. Kyk vir daai rooiheid wat begin versprei, soek vir enige plekkies wat die vel breek, of enige vloeistof of etter wat uitkom. En as jy 'n graf het, wees veral op die uitkyk vir enige deel van daardie wit materiaal wat dalk sigbaar word. Sien jy enige van hierdie 4 tekens, dan se tyd om dadelik jou sorgspan te bel. Dis heeltemal normaal om jou hart in jou keel te voel klop as jy skielik 'n nuwe knop of 'n bult op jou toegangspunt voel. Maar dis belangrik om te weet dat nie alle veranderinge dieselfde betekenis het nie. Kom ons breek die 2 hooftipes af: pseudoaneurysmes en ware aneurysmes. Dink hier aan soos 'n klein lekkasie. Met 'n graaf kan bloed soms deur 'n naaldgaatjie lek en dan 'n borrel of 'n sak bloed net langs die graaf vorm. Dis belangrik om te weet, dis nie 'n verswakking van die graaf self nie. Dis eerder 'n ingeslote bloedklont wat buite die wand lê. In teenstelling hiermee is 'n ware aneurysmes soos 'n ballon wat in die muur van die aar self vorm. Dit gebeur gewoonlik met 'n fistel waar die aarwand oor tyd uitgerek en verswak word. Dikwels gebeur dit waar die naalde herhaaldelik op presies dieselfde plek ingesteek word. Die goeie nuus, daar's 'n duidelike plan hiervoor. Die heel belangrikste ding is, moenie paniekerig raak nie. Die eerste stap is altyd om dit te monitor. Jou span sal dalk net die manier waarop hulle die naalde insit aanpas om die druk op daardie area te verminder. Slegs as dit aanhou groei of die vel in gevaar stel, sal chirurgie oorweeg word. Goed, so ons het nou gekyk na wat jy op die oppervlak kan sien. Kom ons duik nou 'n bietjie dieper na die probleme wat binne in die arm gebeur. Hierdie probleme gaan alles oor 'n wanbalans in bloedvloei. Of te veel bloed gaan na die toegang, of die bloed kan nie behoorlik uit die arm vloei nie. Hierdie toestand, bekend as Steele-sindroom, is eintlik maklik om te verstaan met hierdie analogie. Jou toegang is ontwerp om 'n lae weerstandpad vir bloed te wees, 'n snelweg. Soms is hierdie snelweg so doeltreffend dat dit te veel bloed herlei of steel van die kleiner paaie wat eintlik na jou hand en vingers moes gaan. Die gevolg? Jou hand kry nie genoeg suurstofryke bloed nie. En jou liggaam, hy gaan vir jou sê as dit gebeur. Let op as jou hand altyd koud voel, as jy pyn ervaar wat erger word tydens jou behandeling, of as jy sukkel om goed vas te gryp. En daardie sere wat net nie wil genees nie, dis 'n baie ernstige teken. Dis alles jou hand wat sê, hallo, ek het hulp nodig. Nou, die ander kant van die muntstuk is veneuse hipertensie. As Steele-sindroom 'n ompad is hierdie 'n massiewe verkeersknop. Hier is die probleem dat die bloed nie doeltreffend uit die arm kan kom nie. As daar 'n vernouing in 'n aar nader in jou bors is, veroorsaak dit 'n ophou van druk in jou hele arm, presies soos 'n verstopte drein. Die bloed het nêrens omheen te gaan nie en dit lei tot swelling. So om dit eenvoudig op te som, Steele is 'n toevoerprobleem. Te min bloed kom in die hand. Dit lei tot 'n koue, pynlike hand. Veneuse hipertensie is 'n dreineringsprobleem. Die bloed kan nie uit die arm kom nie. Dit lei tot 'n geswelde, oorvol arm. As jy hierdie twee kan onderskei, kan jy jou simptome baie duideliker aan jou dokter verduidelik.
So, nou dat ons al hierdie moontlike komplikasies verstaan, kom ons by die allerbelangrikste deel, jou rol in die hele storie. Niemand, nie jou dokter, nie jou verpleegster nie, ken jou liggaam en jou toegangspunt beter as jy nie. Jy is die eerste persoon wat sal agterkom as iets 'n bietjie anders voel of lyk. En as jy wonder hoekom jou waaksaamheid so krities is, kyk net hierna. Hierdie syfer is nigtermakend. Byna die helfte van die mees ernstige bloedingsgebeure het 'n waarskuwingsteken vooraf gehad. 'n Klein bloedingkie of 'n infeksie. Deur daardie vroeë tekens te herken en iets daaraan te doen, kan jy letterlik jou eie lewe red. So hier is jou daaglikse plan. Dis 4 eenvoudige, maar ongelooflik kragtige stappe. Kyk, voel, luister en praat. Kyk vir rooiheid en swelling. Voel vir daardie bekende gonsende vibrasie, die thrill, wat 'n goeie vloei aandui. Luister na jou liggaam, is daar nuwe pyn of gevoelloosheid? En die belangrikste van alles, praat. Geen bekommernis is ooit te klein nie. En dit bring my by die laaste vraag, die een waarmee ek jou vandag wil los. Moenie wag nie, neem net 'n oomblik, vandag nog, om na jou toegangspunt te kyk en te voel. Om proaktief te wees is die allerbeste manier om te verseker dat jou lewenslyn sterk en gesond bly vir die jare wat kom.